Die weer word met trots aan jou gebring deur Laveld Agrochem. Saam boer ons vooruit. Die weer is maar lekker stil die afgelope paar dae oor Suid-Afrika met ons satellietbeeld wat wys net 'n paar frontjies wat suid gly. Dit in vergelyking teen die stormweer vroeër die maand en om dit net weer in perspektief te stel. Die Kogadam loop tans oor, dit in vergelyking teen net so 32% vol einde April, en die Tuinroetedam het gestyg met byna 40% in net 'n paar dae, en albei die Theewaterskloof en die Bergrivierdamme is bo 70% vol in vergelyking teen 46% vol tot kapasiteit net 'n paar weke gelede. Nou die volgende paar dae bly die weer lekker rustig en tipies vir hierdie tyd van die jaar gaan dit weer mistig wees langs die Weskus en Kaapstad, miskolle in die suide en ook 'n paar miskolle in die valleie daar in die ooste. Dit is nou voor die volgende frontjie wat die Wes-Kaap nader. Hy is ook swakkerig en aanlandige vloei voor hom gaan heel wat wolke en mis asook 'n misreentjie inbring Woensdag aand en Donderdagoggend vir die Skiereiland, Kaapstad en die omliggende gebiede voordat hy vinnig verswak. En dan agter hom gaan aanlandige vloei, reënbuie en hier en daar 'n donderstorm inbring Vrydag laatmiddag en Vrydag aand vir dele van die Wilde Kus asook die suidelike kus van KwaZulu-Natal. Maar dit bly droog en meestal sonnig elders. Dan gaan 'n noordoostewind matig waai Dinsdag aand en Woensdagoggend al langs die kus van KwaZulu-Natal, en voor daai swakkerige koufront gaan daai noordwestewind so bietjie optel in Kaapstad. Dit gaan ook winderig wees hier in dele van die Noord-Kaap en die Karoo, en dan soos daai front gly oor die suidweskus verwag ons 'n matige westewind wat sal versprei oor die suidkus en ook 'n matige suidewind al langs die Weskus, steeds bietjie winderig die middag in die omgewing van Upington en dele van die Noord-Kaap. Agter daai front gaan 'n koel briesie waai al langs die kus met ook 'n suidewind wat nou fris begin waai in Alexanderbaai en die suidkus van ons buurland Namibië. Nou dit gaan 'n kou begin aan jou Woensdagoggend wees vir Sutherland met net 2 grade en minimum temperature so onder 10 grade oor dele van die Vrystaat, maar ons verwag geen ryp die volgende 'n paar oggende nie. Dan teen die middag is dit lieflike herfsweer oor Suid-Afrika met maksimum temperature so in die middel 20s vir die binneland, Gauteng, Limpopo, Mpumalanga en KwaZulu-Natal. Teen 'n Donderdagoggend is dit weer koud met 3 in Sutherland, so rondom 5 grade in die Vrystaat en so rondom 10 vir Gauteng. Teen die middag verwag ons weer lieflike weer oor Suid-Afrika met meestal sonskyn toestande. Ons het daai swakkerige frontjie wat net misreentjies inbring vir Kaapstad met temperature so rondom 20 vir die Wes-Kaap, weer eens middel 20s vir die Noordooste, en nou is dit warmer in KwaZulu-Natal en die Laagveld met 31 in Skukuza. Teen Vrydagoggend is dit weer koud in Sutherland 2 en hier in dele van die Vrystaat en net rondom 8 grade vir die binneland van die Oos-Kaap. Teen die middag is dit ook in daai omgewing so bietjie koeler as gevolg van daai aanlandige vloei met maksimum temperature wat nie eers 20 grade bereik nie, maar steeds lieflike weer oor die res van Suid-Afrika met middel 20s vir die Noordooste, Limpopo en KwaZulu-Natal. Dis al van my af. Onweer of mooi weer, geniet die res van jou week.